Goeienaand allemaal, ek hoop dat ons saam wees goed sal wees, en dat ons Heere verheerlik sal word. So, kom ons sing een bietjie saam, ons gaan een klompie liedere sing sonder onderbreking, ek dink ons ken die liedere, so kom ons sing dit hartlik saam. Kom ons voorsanger, moet spoed. Elsa, maar jy is baie welkom hoor. Ons is toch blij, Jezus, jy het dit gemaakt.
50 dae van die opstanding, Here Jesus, tot die uitstorting van die Gees. 40 dae tot by Hemelvaart, 10 dae tot by Pinksterfees. In 50 dae verander alles. In 50 dae gaan staan die son stil, gaan staan die aarde stil, die heelal, in verwondering voor die oorwinnaar, wat tyd en ruimte deurbreek, wat die kragte van die heelal sy mag ontsê, en wat die luisterryke plek van die heelal inneem, wat die Gees uitstort, om onder ons te kom woning maak, sodat die afstand oorbrug is, en die troon van die hemel en die troon van die hart met mekaar versoen is, verenig. En die mysterie verdiep, en die rykdom van die koninkryk raak groter, en ons die kleingelowiges word meegesleer in hierdie kosmiese wonder van u heerskappy en u nabyheid. Daarom aanbid ons u. Daarom sing ons oor die grootheid. Daarom kom ons vanavond om te sê, Here, ons woorde is te min en ons liedere se klanke is te klein. Ons kom gee ons alles. Nie net ons gebede nie, nie net die woorde van ons lippe nie, nie net die klanke wat ons maak as ons sing nie. Ons kom gee ons lewe vir U. Ons kom wy onsself aan U toe, Here, met ons opstaan en gaan slaap. Met ons klein goed en ons groot goed. Met ons kommer en ons blydskap. Met ons drome en ons versigtinge. Kom ons alles, Here, alles. En ons kom wy ons aan U toe. Sodat U verheerlik sal word deur gans ons bestaan, sodat U verheerlik sal word deur 'n heilige lewe, 'n lewe in die teenwoordigheid van U die Heilige, sodat U verheerlik sal word, Here, uit die kleinheid, die nietigheid, daar 'n klank sal opgaan wat sê, aan die Here van hemel en aarde kom al die lof toe, al die eer, al die aanbidding van my ganse bestaan. So bid ons vanaand, Here. Amen. Ek wil vir jou welkom sê. Ek hoop dat ons saam wees in die aande vir ons allemaal goed sal wees, dat ons op 'n manier die Gees sal oorfluister in ons harte. Nou is dit so dat ons nie die hele tyd oor die Heilige Gees gaan praat nie. Nou, u sal toch onthou dat Jesus self sê, wanneer die Heilige Gees kom, sal hy oor my getuig. Hy sal oor my getuig en oor die Vader sal hy getuig. Lees Johannes 15, baie mooi, dan sal hy sien hoe die Gees nie noodwendig op homself fokus nie, maar hoe in hierdie aande ons saam met die Gees gaan kyk na 'n vol lewe en 'n volle verhouding met die Vader, Seun en Gees. Ek nooi jou in om saam met my te dink, om vanuit jou binnekamer uit te dink oor jou heiligheid en jou toewyding aan die Here. Ons het vanoggend begin en ons het gepraat oor binnekamers. En vriende, mag het so wees dat ons allemaal na dese 'n verinnigde, verrykte, verruimde binnekamerlewe sal hê. Vandaar dan ook 'n lewe wat regtig die koning verheerlik.
So kom ons sing nog. Ons kan maar net so sit. Ons kan maar, hoe wil julle staan? Kom ons staan en sing ons hierdie liedere. Twee liedere. Ons sing God is my lied. Daar is drie versies en dan sing ons Abba Vader. En die ander twee versies, is daar net een op, nee, is al drie. Nou, Rian, sing of speel hom net weer een slag en weer een slag. Ons sal saam sing. Daar sê, vriende, ek is seker daarvan, baie van die het al gereis in die wêreld en baie keer in kerke en kathedrale gekom, waar daar geweldige, groot beeldhouwerk en goud en allerhande goed in die kerk gemaakt is, om eindelijk een plek te skep van aanbidding. En ek is seker van, op baie van julle wat daar gereis het al, sou jy in so'n kathedraal kom, en dan sien jy daar's baie vakantiegangers en reisigers. Maar jy vind toch dalk een plek waar jy in stilte kan gaan sit, en kan een bietjie bid, bietjie stil wees by die Here. Ek het by geleentheid in die suide van Duitsland so vir 3 dae lang net rondgedwaal, van stuikie tot stuikie, en ek onthou hoe ek in die stad Mainz gaan sit het in die kathedraal. Ek het eindelijk in die kathedraal een kapel aan sy onderkant gekry, en so in die kelders. Baie stil kapel, en ek kon die hele oggend daar deurbring.
een wonderlijke ervaring met God gehad die dag. In die stilte van die geweldige groot kapel in Mainz. Ons soek beteken plekken waar ons kan stil raak. En nou het ons soveel ruimtes wat amper kunstmatig geskep word daarvoor. Prachtig, mooi, en ek is glad nie kritisch daarover nie, ek is in teendeel. Maar ek het so een paar foto's wat ek gebring het, sommige van my eie kamera af, het hy van hulle sommige cellfoonfoto's. Die foto is in een plekje in die ooste kant van Duitsland met die naam van Himmelkroon. Prachtige naam wat die dorp heet, Himmelkroon, he, Himmelkroon. Dat is een katholieke kerk, maar is een baie moderne kerk, die sogenaamde Autobahnwege, kirche, Autobahnkirche. En dit is achter die kansel. Nou, ek ken die kunstenaar toevallig, en die kunstenaar het iets verbeeld daar van een kruis, wat tot op een manier na mens toe kom, hoe langer je daarna kyk. Baie mooi plek. Dan, die volgende foto is in Nederland geneem, ek denk het was in Ede as ek reg het, in een kapel daar, waar achter die preekstoel, die plek waar die prediker staan, jy sal sien hier onder in die middel, is daar hier ruitglas, wat jou eindelijk gefascineer hou as jy daarnaas te kyk, dan begin jy allerhande beelde daarin sien, en waarmee jy kan associeer. So, baie mooi. En ek probeer nou nie, soos die Engelse sê, name dropping doen, om te verduidelik waar ek al oorals was, dit is die enigste plekke waar ek al was in my leven. So, maar kyk die volgende foto, dit is gewoon ruitglas, dit is een zwak foto, jy sal dit goed ken, waar in die groot kathedrale daar geweldig baie gedoen word met ruite, en natuurlijk dan met lig, nee, soos die lig inval binnen dier die gekleerde ruite, is daar allerhande skakerings, wat bydra tot die atmosfeer binnen die kathedrale of die kerk dan. Ek kan aangaan, Reinou, dis bekende tonele, ek denk hier is in Budapest, in die kathedraal daar, is prachtig, in hun kathedraal, daar is een van die kathedrale daar. Maar kyk die goud, dit is eindelijk aangrypend. Die volgende is in die selle kathedraal. As jy nou sien die marmer en die goud op die pilare, dan trek het jou in een bepaalde atmosfeer waarin jy toch iets ervaar van die teenwoordigheid van God. Die ongelooflike koepels, daar is een relatieve eenvoudige koepel as jy denk aan die Europese kathedrale wat julle nou al gesien het, ook ander in die wereld, is hier relatief, dit is in Duitsland, en dit is hier in Budapest, maar in elk geval, ja. So, daar sal jy sien een groot kathedraal, die twee mense wat daar sit, hier rechts sit ook een persoon, beteken goed om net tot stilstand te kom, in die ruimte, groot aanbiddingsruimte. Volgende, dit is in Afrika, in Nigeria, waar ek een avond afgekom het in hierdie kerk, waar die vrouwe gebid het. Nou, dit kan, mens kan maar sê, dit is die enige kerk in Nigeria, die NKST. En dis waar oor ons vanochtend gepraat het, daar is jou binnenkamer, jou eindelike plek van ontmoeting met God, en nie al die kathedrale en die mooie ruimtes nie, maar is dit sommer jou slaapkamer, waar jy geleer het om stil te raak by die Here, en regtig stil te wees, dalk steek jy 'n kers aan, soos wat ek soms doen, dalk het jy musiek nodig om die gerasie buite uit te skakel, maar nou weer dan sê ek, musiek is goed, maar musiek moet nie 'n ontvlugting wees van stilte nie. Beteken, as ons die stilte kan verdier nie, dan sit ons muziek aan, goeie muziek. Maar dit is ook beteken een manier om te ontvlug aan die stilte, want stilte is baie confronterend. Stilte confronteer jou met die goed wat in jou oore raas, en stilte confronteer jou met die geraas in jou kop, van al die goed wat daar aangaan. En daarom is stilte so nodig. Stil raak by God,
so nodig, zodat jy ook kan bewus raak van die goed, die compulsies waarvan ons vanoggend gepraat het, wat jou dwing om te denken aan andere mensen en aan ander goed, klomp goed, en aan jou eie geloof, jy weet maar baie oppervlakkig daarover te dink, gewoonlik met een klomp skuldgevoelens, in plaas daarvan dat jy stil raak en rechtig focus op God, en aan God dink. Nou mense sê vir my, dit is baie moeilik vir hulle om aan God te dink. Ek verstaan nie dit altyd nie, want God is geopenbaar deur Jesus Christus. Soos een mens sukkel om aan God te dink, kan jy maar begin deur te dink aan Christus. En goed te dink oor Christus, wie hy was, wat hy gedoen het, so bietjie deur die evangelies te dink. En te sê, maar ek ken vir God. Ek ken vir God deur Jesus Christus. Hy is die barmhartige, hy is die een wat vrede maak. En jy kan een klomp goed dan oor Christus dink ten minste. En dat sal jou help om later meer ruimte te dink oor as net die persoon van Christus op aarde, maar God in sy grootheid en in die ruimheid van sy hart en sy genade, en daar is een klomp goed om oor te dink dan. Mag het so wees dat ons binnenkamer ervarings, verdiepte ervaring sal wees van dink, maar dan as jy by dink voorbij is, kan jy kom by regtig stil wees in die teenwoordigheid van God. Wat beteken dat jy kan luister? Het kom hier vanself. Dit kom deur geoefende oor wat gereeld tyd spandeer by God. So dat jy regtig kan ontspan by God. Julle wat getroud is sal weet van die intiemste oomblikke in jou huwelikslewe is nie wanneer jy 'n klomp goed saam doen of 'n klomp goed sê vir mekaar. Maar wanneer jy stil in mekaar se arms lê, doodstil, en mekaar beleef. Net beleef. En jy so gefokus is op jou maat, dat jy jouself begin indink oor wat sy of hy mag dink, mag voel, mag beleef. Iets daarvan, maar dit is meer as dit. Dit is maar een beeld daarvan. So vanavond gaan ons verder, ons gaan insak, en ek hoop jy is gereed om saam met my 'n bietjie af te sak in die dieptes van die tekst. Nie om die exegetiese Grieks en die kolletjies en die doodjies te vind, ons kan baie informatief iets al geleer, ons kan baie informatief die tekste lees, en dan het ons een klomp inlichting, en dan weet ons eindelijk wat om al mee te maak. Ons wil nie so informatief die tekst lees, ons wil het formatief lees, ons wil die Gees bid, dat hy ons sal vorm, terwyl ons met die tekst bezig is. So kom ons doen dit. Matteus 5. Toe Jesus die skare sien het, het hy in die berg opgegaan, hy het gaan sit en sy disciples het daar na hom gekom. Hy het begin praat en hulle geleer, dit is die bergrede. Dan Matteus 6. Wees op julle hoede dat julle nie geregtigheid voor mense beoefen om deur hulle gesien te word nie, anders is daar vir julle geen beloning by julle Vader in die hemele nie. Wanneer jy liefdadigheid beoefen, moet dit nie uitbasyn, soos die skeiliges en die sinagoges en die strate maak, sodat hulle deur mense geëer kan word nie. Ek sê vir julle, hulle het reeds hulle volle beloning ontvang. Maar wanneer jy liefdadigheid beoefen, moet jou linkerhand nie weet wat jou regterhand doen nie, sodat jou liefdesdaad verborge kan bly. En jou Vader wat sien wat verborge is, sal jou beloon. En wanneer jy bid, moet jy nie soos die skeiliges wees, want hulle hou daarvan om in die sinagoges en op straathoeke te staan en bid, sodat hulle deur die mense gesien kan word. Ek sê vir julle, hulle het reeds hulle volle beloning ontvang. Maar jy, wanneer jy bid, ga na jou binneste kamer, maak jou deur toe en bid tot jou Vader wat in die verborgenheid is. En jou Vader wat in die verborgenheid sien, sal jou beloon. Wanneer jy bid, moet jy nie soos die heidene 'n stortvloed woorde gebruik nie, want hulle dink dat hulle op grond van hulle baie woorde verhoor sal word. Moet nie soos hulle wees nie, want jy Vader weet wat jy nodig het,
nog voordat jullie hom vra, so moet jullie dan bid. Ons Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Ons vers vanavond is hierdie vers, ons Vader, wat in die hemel is, laat die naam geheilig word. Om vir God te kan Vader sê, Vader, dis die God van hemel en aarde. En ek en jy mag sê, Vader, wat een voorreg. Wat een absolute voorreg. Ek bedoel, Vader is so nabij, so vriendelijk. Vader is so getrouw. Vader is een verhoudingsnaam. As jy sê Vader, sê jy klaar verhouding. Vader beteken geborgenheid, toevlug, beskerming, sorg. Vader beteken onvoorwaardelike trou, is wat Vader beteken. Uit die staanspoor is het duidelik dat het eintlik net disciples is, wat so gebed kan bid. Dit sal geen sin maak vir 'n ongelowige om te sê Vader. 'N ongelowige sal dalk wou sê God waar jy ook al is, as jy daar is. Maar disciples begin hier te bid en te sê Vader. Ek en jy is mos in hierdie verhouding van absolute sorg en trouw en voorsiening en veiligheid en sekuriteit. Jy is Vader vir my. Dis ook meer as om, jy weet, hierdie theïstiese God te hê. Theïsme beteken dat jy glo in God, maar God is eintlik daar iewers wat jy weet, hy het invloed op die wêreld, maar jy weet eintlik hoe nie en jy glo nou net in God. Het is bietjie meer as om agnosties te wees, as daar God is. Jy weet daar is 'n God, jy glo in God. Maar die theïstiese God is 'n God wat eintlik onkenbaar en onvoelbaar is. Vader is anders as dit. Vader is, ek en u is mos in hierdie verhouding, hierdie baie persoonlike verhouding. Dis ook om ek met u wil praat, want u is Vader. Om te sê ons Vader, beteken natuurlijk dat jy iets meer sê oor die Vader. Dat die Vader nie net een kind het, he. Jy self nie. Want baie keer bid of asof die Vader net een kind het. En jy wil soort van al die Vader se genade op jou betrek, jy weet. Ons Vader beteken dat God baie kinders het. Ons Vader beteken dat jy eintlik hierdie persoonlike wins ding aflê waarvan Jesus nou in die voorafgaande gedeelte so praat. Sê ons Vader. Ons Vader. Die Jode van Jesus' tyd sy koppe moes gedraai het. In die Ou Testament kry jy nog dat die Ou Testamentiese Jode iets van 'n vaders konsep het. Dit word op verskillende plekke gesê. Maar in die tyd van Jesus vind die mens die Jode is geweldig strak, geweldig wetties, verskriklik legalisties in hulle omgang met God. Dis 'n transaksionele verhouding, sal mense sê. God sorg en ek moet gehoorsaam, ek moet al die reëls nakom, die 614 wette moet ek nakom, ek moet al die feeste bywoon, ek moet tempel toe gaan, ek moet offer, ek moet gebede resiteer die dag, al die goed moet ek doen, dan sorg goed, dis 'n transaksie. So die Jode se koppe moes gedraai toe Jesus nou weer kom met hierdie Vader ding. Ons Vader. Vir die Grieke, natuurlijk van die tyd, moes dit verskriklik wees. Hulle gode was willegoed, woeste gode, wat
jy kon op geen manier hulle beïnvloed nie. Hulle het gemaak soos hulle wil. Hulle het geveg met mekaar, hulle het geveg met mense. Wispelturige woeste goed die Griekse gode. Nou sê Jesus vir mense wat uit daai kultuur uitkom, jy kan praat met God. Jy kan met hom in 'n verhouding tree. En dan kan jy vir hom sê, ons Vader. Ons Vader. Ook vir ons is dit soms moeilik om te sê Vader. Ons leef in hierdie verskriklike wêreld waarin daar soveel goed stikkend is en gebroken is. En in ons eie lewe is daar dikwels gebrokenheid en verlies en seer en geklomp goed wat pla, siekte, nood, krisisse. Dat jy wonder, wil ek vir God sê Vader? Terwyl alles so oënskynlik deur mekaar is. So as ons sê, Vader, dan is dit ook 'n geloofsbelydenis. Dan is daar aan die twee woorde 'n geweldige stuk geloof wat jy bely as jy sê, ons Vader, sê jy, Vader, U wat ook die Skepper is, wat die wêreld gemaak het, soos hy is, met al sy moontlike gebrokenheid wat dit veroorsaak, natuurrampe en wat ook al, vertrou U, dat U vir my in hierdie gebroke wêreld geplaas het, geroep het, en sal sorg. Ek vertrou U dat U dink, U gaan die beste uit mense uithaal, in hierdie konteks, waarin ons leef. Ek onthou altyd, toe ek klein was, en my ma, ek was my ma se enigste seun, en sy het my soms 'n bietjie voorgetrek daaroor. Hoe sy haar seentjie teen haar vasgedruk het en probeer beskerm het. En dit beteken my pa so 'n bietjie frustreer het. En as ek dan nou gesê het, ek wil iewers heen gaan op 'n kamp of op na 'n plek toe waar daar gevare is, my ma altyd so 'n bietjie probeer keer, en my pa altyd gesê, 'n mens maak nie 'n kind in 'n glaskas groot. Jy maak jy 'n kind in 'n glaskas groot, die kind moet blootgestel word, die kind moet uit. Nou, ek het, sonder dat hulle daarvan weet, gesorg vir ekstra blootstelling. Maar dit nou daar gelaat, die punt is, God het ons ook nie in 'n glaskas kon sit nie. Dit is nie in ons belang om in glaskasies te leef nie. Dit is in menslike belang, dink God klaarblyklik, dat jy's in hierdie wêreld, in hierdie stikkend uit, die beste uit ons na vore kom. Die beste in ons ontwikkel. Daar is natuurlik van ons wat moeilik sê, Vader, omdat ons eie vadersbeelde geskend is toe ons klein was. En ongelukkig is daar te veel sulke verhale in Suid-Afrika, waar daar duisende en duisende kinders groot word sonder 'n vader, geen idee wie hulle vader is nie, of hulle vader het gepad, of is oorlede, of daar is geen verhouding. En dan is dit dikwels so dat daar ook kinders is wat deur hulle vaders op 'n manier so sleg behandel is, dat hulle baie negatiewe vadersbeeld het. Vir hulle is dit dalk soms moeilik om te bid ons Vader. Maar nou het ek ook al gesien, dat as 'n mens so bietjie met sulke persone daardeur praat, daardeur dink, daar ook vrede kom, dat die bedoeling van die Bybel is, dat hierdie Vader 'n goeie Vader is. 'n Goeie Vader. Eintlik 'n alternatiewe Vader is. Party mense sê natuurlik, hoekom dan nou Vader, hoekom nie moeder nie? Want mense het so 'n sleg ervaring van vaders, dit sou natuurlik ook van moeders geld, nê, nee, dat mense ook 'n sleg ervaring het van hulle moeders. En daarvan sou ons baie verhale kon vertel. Jesus is baie spesifiek. Hy leer die disippels om nie te bid my Vader nie. Dit gaan nie oor my persoonlike voordeel nie. Nêrens in die ons Vader gebed is die woordjie ek nie. Daar is nie so 'n woordjie in die gebed wat Jesus sy disippels leer. Ek kom nie daarvoor nie.
as ek sê ons Vader, besef ek daar's mede erfgename wat saam met my in die teenwoordigheid van God leef, saam met my soek na sy genade en guns. Ons Vader beteken dat ek na God toe kom, hier in die ruimte van gebed, met al my ellendes en al my vrese. Kyk, dis toch wat ek kan doen, as jy bang is in die nacht, my pa het vreselik gesnork, en ek onthou, as hy s'nachts baie keer laat inkom, want ek al lank al geslaap, en dan raak ek wakker, dan hoor ek om snork, dan voel ek so veilig, want ek weet my pa is by die huis. Nou, dis die ding van gebed. Die gebed is om tot die Vader te nader, wetende, hy is by jou, hy is daar om te sorg. En van die mooiste verklarings daarvan, doen Paulus in Romeine 8, nee, as Paulus praat oor hoe ons tot die Vader nader, dan sê die Gees, laat ons tot die Vader nader, wanneer ons bang is. En dan sê hierdie Gees, wat ons tot die Vader laat nader, maak ons nie bang nie, julle het immers nie 'n gees ontvang, wat verslawing bring, sodat julle weer bang hoef te wees nie. Nee, julle het die gees ontvang, wat bevestig, dat julle tot kinders aangeneem is, julle het 'n Vader, en deur hom roep ons, Abba, roep, Papa, Vader, is jy hier? En dan sê die gees, die antwoord is ja. Ek is hier, moet nie bang wees nie. Dis die werk van die Heilige Gees, om ons te laat sê, Vader. Trouwens, ons kan nie sê, ons Vader, as die Heilige Gees dit nie vir ons in die mond gee, om tot hom te roep en te sê, Vader, ons Vader. Want net voor ons nou dink, ons kan regtig nou lekker familiair raak met ons Vader, en ons kan met alle vriendelikheid en gemoedelikheid na die Vader toe gaan verseker, maar voor ons nou heeltemal familiair raak, leer Jesus ons om te bid, ons Vader wat in die hemel is. Nou dit klink snaaks, want ons sê dan nou die hele tyd die Vader is by ons, maar hy probeer 'n punt maak, as hy sê ons Vader is in die hemel, want hy is daar en hy is by ons. Hy sê ons Vader wat in die hemel is, om iets te sê oor die gesagsvolle posisie van die Vader. Die Vader is in die ereplek van die heelal. Die Vader is machtig, hy is liefdevol, maar hy is ook machtig, hy het gesag. Na hom gaan sy kinders met eerbied, met respek gaan ons na hom toe. Want hy is in die hemel, hy is die oppergesag, bo alle aansprake op gesag. Nou weet ons in Hebreeus beteken die woord, as ons sê, ons praat in iemand se naam, of ons bid in iemand se naam, daai naam word met 'n hoofletter gespel, jy kan kyk hier, in die teks word het met 'n hoofletter gespel, want in Hebreeus is daar nie 'n onderskeid tussen die persoon en sy naam nie. Die naam is die persoon. So as jy sê Jesus, of jy sê die naam van Jesus, dan praat jy klaar van Jesus, as jy net sê van sy naam praat. Dis die Hebreëse agtergrond. So, as hy nou sê, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, dan praat hy van die Vader self. Laat u geheilig word. Laat u geheilig word. Daar's nie 'n onderskeid nie. Dit beteken hierdie Vader moet anders hanteer word as enige ander Vader. Hierdie Vader moet vanwe sy aard en sy liefde en sy mag, sy verhewe en anders. Heilig beteken ons nou afgesonder. Hierdie Vader is gans anders. Heiligmaking beteken dan, dat jy al meer afgesonder is in jou denke en lewe, om hierdie Vader te verheerlik. Dan word jy soos hy anders. Heiligmaking beteken om in sy teenwoordigheid so te leef, dat sy andersheid aan jou afgee. So, nou moet ons mooi dink wat ons sê as ons bid, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word. Dan bid ons Vader, die een met die oop arms,
En so leer Jesus ons om te dink oor Vader, nê, as hy die gelykenis van die verlore seun vertel. Wil hy iets sê van die Vader? Hy wil natuurlijk iets sê van die ander twee seuns ook, maar hy wil in die besonder iets sê van die Vader. Die Vader is die een met die oop arms, wat sy seun tegemoet gaan, wat as sondaar na hom toe terugkom. Wat die gemeste kalf slag. Die Vader wat bly is en juig. Die Vader wat hom ontvang en teen sy bors druk. Die Vader wat vir hom laat nuwe klere maak. Die Vader wat vir hom aantrek en tooi. As ons dan bid, ons Vader, die een met die oop arms, die een met die genade, die een wat aan ons verbind is met 'n verbond, die een wat aan ons soveel beloftes gee, die een van wie ons erfgename is, die een wat ons na hom toe nooi met alles wat ons is en het, die een wat om oor ons ontferm, die een wat ons baie intiem ken en verstaan, die een wat die geheime van ons hart ken, dan is dit 'n groot gebed om te sê, ons Vader. En ons sê ook, Vader wat in die hemel is, dan sê ons, U wat oor alles regeer, wat verhewe is, bo enige skepsel en magtig is. En ons sê, laat U naam geheilig word, dan sê ons, laat U 'n unieke plek in ons lewe inneem. Vader wat in die hemel is, neem 'n unieke plek, 'n gans andere plek in my lewe in. 'N plek waar U kan heers in my lewe en waar U goedheid aan my kan betoon, U liefde. Die eerste gebed gee erkenning aan die persoonlike liefde en trou van God die Vader. Dit gee erkenning aan God, die magtige koning. Dit gee ook erkenning aan God as die gans andere, as enige iemand anderste, onvergelykbaar, die heilige. Maar hy is ook een versigtiging in, dat die Vader inderdaad so teenwoordig sal wees in ons lewe, dat my lewe geheilig sal word, anders sal wees. Dat hy jou lewe met sy liefde en sy almag en sy diepgaande insig en wysheid met sy omvattende heiligheid so sal beïnvloed, dat jy ook anders sal wees as almal. Mense met 'n identiteitskrisis wil graag soos almal wees. Die van julle wat al tieners gehad het of tieners ken, weet ons hulle kom op 'n stadium wat hulle sal doodgaan voor hulle anders lyk as die ander. Hulle sal eers sterf voor hulle anders lyk. Hulle wil so graag as moontlik soos almal wees. Aanvaarding is die ding, nee. Ek wil aanvaar word. Ek wil soos almal optree, ek wil soos almal lyk, ek wil dieselfde musiek luister as almal, ek wil die dinge doen wat almal doen. Tot jy jou eie identiteit ontdek en uitvind, maar jy wil ook uniek wees. Jy wil nie 'n wêreldvreemdeling wees nie, maar jy het iets unieks in jouself wat anders is. Nou gelowiges, vind hierdie groot ding dat omdat ek in die teenwoordigheid van God kom in my binnekamer, omdat ek hierdie verhouding het met God as my Vader, word ek daardeur verander en nuut gemaak. En ontwikkel ek 'n eie stuk Godsidentiteit. Nou, mens noem dit heiligheid. Dis heiligheid, die heiligheid van God wat aan jou afgee, om 'n unieke plek in ander mense se lewe in te neem. En daai ding moet ons verstaan. Dat ek in my verhouding met ander mense nie soos almal is, maar dat ek ook soos God 'n unieke plek in my lewe inneem omdat hy heilig is en afgesonder is, ek ook 'n unieke plek in mense se lewens inneem omdat ek in die teenwoordigheid van God was. Ek wil sê van al die gebede in die Ons Vader gebed, dink ek is die eerste en die moeilikste om te bid. Die fokus in hierdie gebed is totaal op God.
Nou, die van jullie wat vanoggend hier was, sal weet, ek het vir die kinders iets gesê oor aanbidding. Daarom sal julle onthou dat baie oggende in die oggendfotum gebed as ek op die kansel is, sal julle weet dat ek alles van my vermoë doen om God te prys, te loof en vir hom niks te vra nie. Om net vir God te sê dat het goed is om hom te ken, om aan hom te behoort. En julle sal dalk weet my slagspreuk in my fotogebed is, daar is vir ons niks beter as om aan u te behoort. Dis aanbidding, dis lofprysing. Ons vind dit ongelooflik moeilik om te bid sonder om te vra. En ek gaan julle net hoe laat bid en kyk of julle kan bid sonder om te vra. So, hierdie gebed wil sê, ons Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u naam groot gemaakt word, u die groot, afgesonderde vir ons, die heilige, mag u naam groot gemaakt word. Ons wil bevestig dat u heilig is. Ons wil u grootheid vanmorgen net hier aanteken, of vanavond net hier aanteken, aan die begin van ons gebed. Dit is soms vir ons baie moeilik. Ek wil vir jou gebed lees van Henry Nouwen, en luister mooi hoe bid hy, en nou kom hy toch op die einde, en hy het nie gesê, hy gaan niks vra nie, ek het dit gesê, maar hy vra toch op jou einde iets, maar luister hoe bid hy. Hy bid so, hy sê, "You are the incarnation of divine love. You are the expression of God's infinite compassion." You are the expression of God's infinite compassion. You are the visible, there's no Jesus now, the visible manifestation of the Father's holiness. You are beauty, goodness, gentleness, forgiveness, and mercy. In you all can be found. Outside of you nothing can be found. Why should I look elsewhere or go elsewhere? You have the words of eternal life. You are food and drink. You are the way, the truth, and the life. You are the light that shines in the darkness, the lamp on the lampstand, the house on the hilltop. You are the perfect icon of God. In and through you I can see the Heavenly Father, and with you I can find my way to Him. O Holy One, beautiful One, glorious One, be my Lord, my Savior, my Redeemer, my Guide, my Consoler, my Comforter, my Hope, my Joy, and my Peace. To you I want to give all that I am. Let me be generous, not stingy or hesitant. Let me give you all that I have. Think, do, and feel. It is yours, O Lord. Please accept it and make it fully your own. Wat een lofgebed, hè? Nou, dit is die taal van die eerste bede, ons Vader, met wie ek in hierdie verhouding is, laat u naam geheilig word. Julle sal onthou, Matteus 5 vers 3 sê, gelukkig is die armes van gees, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. Armes van gees beteken die wat weet dat hulle afhankelijk is van God. Gelukkig is die wat afhankelijk is van God, want aan hulle behoort die koninkryk van die hemele. As jy bid ons Vader, dan bely jy jou afhanklikheid van die Vader. En as jy sê, laat die naam geheilig word, dan sê jy, daar is niks wat ek meer wil begeer, as dat jy groot gemaakt word, dier my gebede, en dier my lewe. Vriende, mag dit so wees, dat jy jou stiltyd met God, jou solitude, daai tyd wat betekenisvol gewy is aan die Here, in die eerste plek sal gebruik vir aanbidding. Jouself so sal positioneer voor die Heilige God. Die verhouding so sal uitklaar, ons Vader.
dat die naam geheilig word. Dan sal het goed gaan met jou in jou solitude. As jy dit goed recht krijg. So ek gaan nou geleentheid gee vir stil gebed, en dan gaan ek jou nou uitdaag om tyd te spandeer, om God te verheerlik, om met hom te praat, en vir hom die mooi goed te sê, soos wat ons so pas gelees het, maar jy mag niks vra nie. Jou anderslag, maar nie nou nie. Dis nie asof ek sê, mag jy vra nie hoor. Ons gaan daarby kom, oor wat ons vra, maar vanavond net eers, dat ons net vanavond sê, as ons in die binnenkamer is, wil ons net eers die verhouding uitklaar. En dan moet hom praat. So ek gee geleentheid vir stil gebed, sodat jy die Here kan aanbid, en kan groot maak in jou hart. Dit gaan vra dat jy 'n bietjie fokus, dat jy probeer om al kompulsies uit te skakel, wat jou wil wegvat, na jou lewe toe, daar buiten, en dat ons dit laat vir 'n ander aand, maar vanavond fokus op Jesus, en op die Vader. Dan bid ek, kom Heilige Gees, gee nou vir ons die vermoë, om in die volgende minute net te fokus op Jesus en op die Vader. Ons gee nog so'n half minuut. Heere, ons loof U, ons prijs U, ons aanbid U. Daar is regtig vir ons niks beter as om aan U te behoort nie. En dan om vir U te mag sê, Vader, so asof ons regtig, Heere, U kinders is. En dan besef ons, maar dis nie asof nie. Dis regtig.
het die bloed voor ons gestort. U het ons vrygekoop. U het ons u kinders gemaakt. Ons behoort aan u. Ons is u erfgename. Heer, daar is vir ons niks beter om te weet, dat ons u erfgename is nie. En nou hoor ons al die beloftes van u woord. En ons ontvang dit, Heer, en ons leef daarmee. Ons kan nie anders, Heer, as om met ons leven vir u te verheerlik nie. Die lof en die eer kom u toe. Heer, as elkeen van ons dink oor ons leven, oor die talle geleenthede wat u vir ons vastgehoud en gedra het, beskerm het, Heer, dan wil ons vanavond vir u loof en dank. Ons wil vir u sê, Heer, dat al te dikwels ons in een oomblik moet stilstaan en sê, het is die Heer. Die Heer het my gered. Die Heer het my bewaar. Die Heer het my vastgehou. Die Heer het gesorg. God is inderdaad my trooster, my beskermer. Hy is die Heer. Vanavond bring ons aan die lof en eer. En ons wil bid dat die naam geheilig sal word. U is heilig. Maar dat het so sal wees dat in ons verbondenheid met u en soos ons in die teenwoordigheid kom, Heere, bewustelik, daar iets van die heiligheid aan ons sal afgee. So dat ook ons een unieke plekke aanneem. Een andere plek in mense se lewe en heilig kan wees. Heere, ons wil het graag aan u bring as een lofoffer. Ons wil u daarmee verheerlik. Ons wil u naam groot maak. En nou bid ons Heere dat, soos ons hier weggaan, ons lewe een offer sal wees, gewy aan u. Kom, ons sluit af. Na die tyd gaan ons goed lekker soppie eet. Karen is daar lekker sop vir ons. O, lekker. Ek kan nou nie meer wacht vir my soppie nie. So kom, drink een stokkie, eet een stukkie, biekie, hoe so kan nou so my woord uit? Eet of drink in my sop. Karen, gaan ons dit eet of drink? Drink. Ons gaan die soppie drink. Kom, ons gaan ons saam soppie geniet na die tyd gaan. So ons sluit af en dan sing ons die Ons Vader gebed. Maar ek wil vanavond hier aanvraag ons maar die hele gebed sing. Anders gaan ons net een reel sing. Kom, ons sing julle gebed vanavond allemaal saam.
Die genade van ons Heer Jezus Christus, die innige en wonderlijke liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid van die Geest is en bly met jou.